By die hoofhuis, dit is 'n vyf slaapkamers, twee badkamers en een van die kamer het so eie stort in, maar daar's nie 'n toilet. Super mooi. Jy moet ook die fantastiese uitsig van hier af. Alina gaan 'n bietjie hier instap. Gaan sy vir ons wys hoe dit van hier af lyk. As jy op hierdie stoep sit en jy kyk 'n bietjie daar in die rigting, dit is mos nou 'n pragtige uitsig. Nou die grond, as ek vir jou net kan wys, die plaas eindig waar die land is. Daar's drie dele. Ons is nou op die deel met die huis en dan is daar nog 'n ander deel aan die ander kant met luukse tente en dan is daar ook buffel deel aan daardie kant van die pad. 'n Rivier wat standhoudend is, wat deur die hele grond vloei. Dis vreeslik mooi, natuurskoon. Mooiste bome. Maar ons gaan nou hierdeur net in die kamers beweeg. Gang is lekker breed. Hier is die kamer met 'n stort in. En Alina gaan jou nou sommer hier gou deur die hele huis begelei met ons het ook die hoofslaapkamer hier aan jou linkerkant. So jy kan sien, pragtige uitsig op die bos met die hoofslaapkamer hier met 'n badkamer. Alright. As hy nou kan jy net sien. Nou net twee kameelperde gekry en hier was 'n rooibok en 'n rooibok ram en 'n blesbok en dit is vir my so vreemd dat bokke nie weghardloop nie. Ons op besoek was by die Welgevonden so 'n jaar of 2, 3 gelede, was ons met 'n groep Duitsers op die voertuig gewees. En toe almal die eerste bokke wat hulle sien, toe stop almal, die gids moet stop vir die rooibokke en stop vir die sebras en stop vir, okay, koedoes was daar nie soveel, maar in blouwille beeste. Maar na omtrent die 5de of die 7de keer dat jy blouwille beeste en rooibokke sien, toe is die nuwigheid ook oop. So, ek tree nou miskien seker op dieselfde manier op. Hier's miskien honderde rooibokke, maar ek weet dit nie. So ek gaan nou maar net soos 'n toerist optree en totdat ek nou gewoond is aan die rooibokke, dan gaan ons nou weer verder. Wat kry jy hier met hierdie 1070 hektaar plaas naby Vaalwater? Wel, jy kry ongelooflike hoeveelheid water. Ons het al deur die hele terrein gery en dis regtig mooi. Ek het vir Alina, my dogter, gesê toe ons hiernatoe ry, so 20 km van hier af, sê ek van ja, dit is regtig die deel van dis nou een deel van die Bosveld is wat ek regtig baie van hou, dan is dit hierdie deel. En ek wil net graag vir julle wys, daar's my fotograaf, my videograaf is Alina. Alina help my hier met die video's. En so, wat is die doel van hierdie water? Hierdie is 'n dis dit is vir die besproeiing. Hier is 'n klein spulpunt. Hier is 2 2,5 hektaar. Julle gaan dit sien in my video. En as jy meer wil sien van hierdie grond, die video's, dan moet jy net stuur net vir my 'n berig. Nog iets, wat wil jy in my video's sien? Wil jy meer van die huis sien? Wil jy meer van die veld sien? Wil jy meer van die bokke, van die wild sien? Antwoord vir my net hier onderaan in die beskrywing. As jy na my video's kyk en jy sien nie wild en bokke in my video's, die rede daarom is ek sien nie altyd die bokke nie. Ek is hier vir 4 of 5 ure. Die meeste van die plase waar ek gaan, sien ek geen wild. Hier was dit die uitsondering geweest. Rooi hartbeeste gesien, zebras, swart pense, kameelperd, rooibokke. My naam is Groewe Erasmus. Wil jy verkoop? Druk op my naam of stuur my 'n WhatsApp en dan kan ons praat. Ek wens jou 'n goeie dag.